Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 183 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. En ons is besig nou met die Heilige Koran. Die Heilige Koran is by Imam M.A. Baker. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him abundantly and all the others involved in the production of this book. Please remember that chapter 9, which we are busy with, is the only chapter in the Quran where we do not start with Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, in the naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. So let's get going immediately. We are busy with episode number 183, hoofstuk 9, die boetedoening, Surah 9, Surah At-Tawbah, afdeling 11 van hoofstuk 9, die huigelaars. Hulle wat tas gebly het, was bly dat hulle agter die rug van die boodskapper kon sit. Hulle het nie daarvan gehou om met hulle eiendom en hulle lewens in die weg van Allah te strewe nie, en het gesê, moenie voorgaan in hierdie hutte nie. Sê, die vuur van die hel is nog warmer. Kon hulle dit maar gebruik? Nee, kon hulle dit maar begryp? Laat hulle dan min lag en baie ween. Dis die loon wat hulle verdien het. En as Allah 'n klompie van hulle na u teruggebring en hulle vra u dan toestemming om saam uit te trek, sê dan, nooit sal u saam met my uittrek nie, en nooit sal u saam met my 'n vyand beweg nie. Julle het eenmaal verkies om tuis te bly. Bly sit nou saam met hulle wat agterbly. En nooit moet u bid vir enige een van hulle wat sterf nie, en staan ook nie by sy graf nie. Voorwaar, hulle het nie in Allah en sy boodskapper geglo nie, en hulle het as sondaars gestref. En moenie dat hulle skatte en hulle kinders u verwondering wek nie. Allah gaan hulle daarmee in hierdie wêreld straf en gee dat hulle siele hulle sal verlaat terwyl hulle ongelowiges is. En wanneer 'n surah geopenbaar word, glo in Allah en strewe hard saam met sy boodskapper, dan vra die rykes tussen hulle vir u om toestemming en sê, laat ons agterbly, sodat ons by die tuisblyers kan sit. Hulle verkies om by die tuisblyers te wees, en hulle harte is verseël, daarom verstaan hulle nie. Maar die boodskapper en die wat saam met hom glo, strewe hard met hul eiendom en hul persoon, en vir hulle is die goeie bedoel, en hulle sal suksesvol wees. Allah het vir hulle tuine waar die riviere vloei, voorberei om daarin te woon. Dit is die grootste sukses, alhamdulillah. So vir my en my familie, en vir u en vir jou en jou familie, moet Allah deur sy barmhartigheid en sy genade vir ons die hoogste levels van Jannah al-Firdaus gee as 'n gift van sy grace. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ameen. 183. 184. Please join me in the next episode, which is episode number 184 of the Heilige Quran. Ameen. Ya Rabbal Alameen. Alhamdulillahi Rabbil Alameen.